Goeiedag, ek groet jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Mag die Heere jou vandag op een besondere wijze seën. Voordat ons begin kyk naar die woord, net een paar gedagtes wat ik met jou wil deel rondom gebeuren. In die eerste plek, ons het dinsdag aand, het ons een gebedsgeleentheid. Gebedsgeleentheid wat vir die hele gemeente oop is. Dus ons maandelikse gemeente bid hier. En ek wil elkeen in die gemeente uitnooi om die geleentheid te kom bywoon. Ons fokus hierdie maand is op ons gebed vir ons gemeente. Julle sal bewus wees dat ons besig is met 'n beplanningsproses vir ons gemeente. Ons is by om goeie vordering te maak. Ons kon het in ons eerste gedeelte al begin deel met die ouens wat betrokke is by die beplanning en die kerkraad en so. En 'n wonderlike gemeente bestaansdoel wat ons besig is om vir onsself te vestig en te sê, waaroor gaan gemeente wees? Wat is die kerndeel van ons roeping? En ek wil dit ook dinsdag aand 'n bietjie met jou deel. So kom gerus, kom bid saam, want dit is op jou eie gebed. Dit is eintlik die Here wat hierdie hele proses lei en dra en wat dis sy gemeente. Kom ons kom in sy teenwoordigheid om ons ook daarin te sien. Dan, hierdie week is die laaste week wat jy nog kan deelneem aan die kompetisie om 'n Bybel te wen, gaan na die gemeente se app, Magalies app, skryf daarso in, as jy nog nie die app op jou foon het nie, dit is regtig belangrik wat jy om kry, dis waar ons al ons gemeente inligting sit, gaan na die gemeente se webwerf, www.magalieskring.com, en jy sal hom daarso kan aflaai, gratis, verniet, werk eenvoudig, dit is 'n baie lekker middel in ons, wat ons help om as gemeente ook te kan kommunikeer met mekaar. Die ouwens wat betrokke is by die ekologie, dis deel van ons getuienis, dis 'n kerndeel van ons getuienis, om ook te kyk na die Here se skepping. Ons is nog op soek na mense wat ons daarmee kan help, en as jy dalk 'n skenking wil maak om ons te help om die erwinningsfasiliteit wat ons het uit te brei, praat gerus met my, ons het nog 'n paar mense nodig wat ons daarmee gaan help. Kom in gebed vir die Here, en vraag vir hom om ook vandag op 'n besondere wyse met ons te praat. Here, ons wil onsself oopstel voor u, alles wat skeiding bring, al die sondes wat ons lewens so verstrik. Here, mag u dit wegneem, en mag ons suiwer u stem hoor, o Heilige Gees. Kom praat nou met ons, ons vra dit in u naam. Amen. Ons is besig met 'n reeks, dis nou die derde boodskap in 'n reeks oor ons getuienisroeping. Julle sal onthou dat in ons eerste boodskap het ons gekyk na die roeping om getuies te wees. Laasweek het ons gekyk na die omvang van ons getuienisroeping. En vandag kyk ons na die prys van getuienis. Volgende Sondag, die einddoel van ons getuienis, en natuurlik is dit ook ons GBO Sondag, waar ons geloofsbelofte offer verbintenis teenoor die Here maak, en ek wil jou weer aanmoedig om in gebed na die Here te gaan, te vraag wat hy van jou verwag. So kom ons dink vandag oor die prys van getuienis. Wat is die prys van getuienis? Ons gaan vandag kyk na die verhaal van die eerste martelaar van die kerk. Die eerste volgeling van Jesus, wat sy lewe gegee het vir sy geloof, wat doodgemaak is weens sy geloof, sy getuienis. Dis natuurlik die verhaal van Stefanus. Stefanus getuig van Jesus. En dan kom 'n groep Jode en hulle kom in konflik met hom. En hulle raak aggressief. Hulle ontgryp hom en bring hom voor die Joodse raad, waar hom aankla van godslastering. Maar Stefanus, in die hele proses, deins nie terug nie. Anders as sê maar Petrus, nie te lang van tevore nie, ontken hy nie vir Jesus nie. Hy staan op vir sy geloof. En hy gebruik die geleentheid voor die hele Joodse raad om te getuig en gaan lees gerus. Daar is die hele twee hoofstukke in Handelinge wat daar gaan oor sy getuienis. Dit is 'n lang stuk neergeskryf waar hy op hulle foute wys en hulle dwaling wys en op die waarheid van die evangelie. En dan lees ons hierdie volgende gedeelte uit Handelinge 7. Handelinge 7, ons lees daar vanaf vers 51. Dis natuurlik Stefanus wat nou in die woord is. En hy sê, julle hardkoppig is, julle is heidens in julle harte, julle is doof vir die woord van God, julle weerstaan altyd die Heilige Gees. Soos julle voorvaders gemaak het, maak julle ook.
was daar ooit een profeet, wat nie deur julle voorvaders vervolg is nie. Hulle het Godse boodskappers doodgemaak en lang tevore die koms van die regverdige aangekondig het. Nou het julle self die regverdige verraai en vermoor. Julle is die mense wat deur bemiddeling van die engele die wet van God ontvang het, en toch het julle dit nie gehoorsaam nie. Toe die lede van die Joodse raad dit hoor, het hulle van woede op hulle tande geknars. Maar Stefanus, vol van die Heilige Gees, het opgekyk na die hemel en die heerlikheid van God gesien en Jesus wat aan die regterhand van God staan. Kyk, het hy gesê, ek sien die hemel geopen en die Seun van die mens wat aan die regterhand van God staan. Toe het hulle hard geskreeu en hulle ore toegedruk, soos een man het hulle op hom afgestorm, om uit die stad uitgesleep en gestenig. Die getuies het hulle klere neergesit by jongman met die naam Saulus. Terwyl hulle vir Stefanus stenig, het hy geroep, Here Jesus, ontvang my gees. Toe het hy op sy knieën neergesak en hard uitgeroep, Here, moet hulle toch nie hierdie sonde toereken. Ja, dis harde verhaal. Dit is nie een mooi gebeurtenis nie. Maar so word Stefanus die disipel wat doodgemaak word vir sy geloof, die eerste ene. En mens kan vra, hoekom? Hoekom het Stefanus so opgetree? Hoekom het hy nie maar liewers gaan stilbly nie? Hoekom het die agressie, die konflik, die vrees om nie stil gemaak nie? Hoekom het hy selfs voor die Joodse raad aangehou getuig? Hulle gekonfronteer met hulle eie sonde, met hulle eie mislukking, met hulle valsheid. Wat met Stefanus gebeur het, was eintlik bietjie eienaardig in daardie spesifieke tyd in die geskiedenis. Want gewoonlik het die Jode die doodstraf aan die Romeine oorgelaat, soos hulle met Jesus gedoen het. Die Romeine was die regeerders, nie die Jode nie. Maar Stefanus se getuienis laat so 'n reaksie onder die Jode, want het tref diep. Sy getuienis raak hulle daar waar hulle dit nie kan ignoreer nie. Stefanus het dit geweet, maar hy was nie bang. Hy het nie vir 'n oomblik gehuiwer nie. As mens daai ding gaan lees, nee, hy is in hulle gesigte. Al die druk, al die dreigemente, al die geweld het hom nie ontmoedig nie. Hy het bly getuig. Stefanus hy het nie in sy eie krag gedoen. Hy het in die krag van die Gees gedoen. Die Heilige Gees het hom gelei in sy getuienis. Stefanus verstaan dat sy getuienis nie iets is wat hy doen. Dit is wie hy is. Hy kan nie daaroor stilbly nie. En hy betaal met sy lewe daarvoor. Nou, Stefanus was die eerste, maar definitief nie die enigste nie. Kom ons kyk maar net na die voorbeeld van 'n paar apostels wat ons van hulle lewens weet. Paulus word in Rome onthoof onder Nero. Petrus. Hy word gekruisig, maar onderste bo gekruisig deur die Romeine, want hy weier om regop gekruisig te word soos Jesus. Thomas word in Indië deur die soldate met 'n spies doodgesteek, omdat hy aanhou getuig. Jakobus word met 'n Romeinse swaard deurboor. Andreas word in Griekeland gekruisig. Matthias, en dit is nou Judas se vervanging. Ons die verhale sê vir ons, en dit is nie heeltemal seker nie, maar dat hy in Sirië verbrand is weens sy geloof. En Matthias ook onseker presies hoe, maar die geskiedenis vertel vir ons dat hy in Ethiopië doodgemaak is. En dis maar net die apostels. So het nog talle gevolg. Talle mense, wie se name ons nie eers ken. Mense wat bereid was om hulle lewe te gee vir hulle geloof. Nou, nie almal is noodwendig deur ander mense gedood nie. Daar is eintlik nog wel 'n mooi verhaal. Die verhaal van die sendingwerk van ons eie kerk. En ons kerk het nogal wyd gewerk en werk steeds wyd in ander lande.
maar specifiek baie jare terug werk wat in Malawi gedoen is. En vandag, weens die werk wat daar in Malawi gedoen is, is daar een kerk, een levende kerk wat in Malawi wat bestaan, wat gebore is uit die werk van die sendelinge wat ons kerk gestuur het. Maar wat was die prijs daar geweest? In daardie tyd, lang voor die gemak van communicatie en vervoer en vliegtuie en motorkarre en allerhande sulke lekker goed, lang voor moderne medisyne, was die prijs geweldig hoog geweest. Talle van die sendelinge wat ons gestuur het, het daar doodgegaan. Meestal weens malaria nogal, want het was een dodelijke ziekte in daardie tyd, soos het steeds vandag een gevaarlike ziekte is. Ek en Christo Toy praat nou daar aan daaroor, oor jy sê Dominee de Toy, jongman, wat as sendelingsoon toe gestuur is. En toe sy verloofde gaan om hom te ontmoet daarso, toe sy daar aankom kry sy die nuus, hy is oorlede, weens malaria. Dis die prys, wat op ander manier betaal is, om te kan getuig. En vandag is dit steeds so, daar is steeds een hoë prys wat baie keer betaal moet word vir ons getuienis. Het is vandag steeds so dat Christen hulle levens waag om een Christen te wees. In 2021 is daar 4761 bevestigde gevalle aangeteken waar Christen doodgemaak is as een directe gevolg van hulle geloof. Afghanistan vandag word Christene gejag deur die Taliban. Jy kan nie herken jy is 'n Christen, hulle sal jou doodmaak. Hulle soek Christene uit. Myanmar word kerke verbrand en daar is 'n slegte verhaal van, dink dit 35 Christene wat doodgemaak is dag voor Kersfees. Pad om Kersfees te gaan vier, word hulle doodgemaak deur die weermag daar. Dis die prys van geloof. Dis die prys van getuienis. Is jy bereid om daardie prys te betaal? As jy vandag, hier en nou, bereid om jou lewe te gee vir jou geloof? En as ek jou vandag sou vra om te sê ja of nee, as jy nou bereid om jou lewe te gee, sal jy dit eerlik kan doen? Maklik om te sê ja, maar as jy nou gekonfronteer word, sal jy dit regtig doen, jou lewe gee vir jou geloof, eerlik waar? As nie vandag eerlik kan sê ja nie, hoekom nie? Verstaan jy nie wie God is nie? Verstaan jy nie wat hy van jou vra nie? Is jy nie bereid om die oorgawe te maak wat hy van jou vra nie. En kom ons wees nou maar eerlik daaroor. God is baie duidelik daaroor. Kom ons dink aan 'n vers soos net een voorbeeld, Matteus 10 vers 37. Daar staan: "Hy wat sy vader of moeder liewer het as vir my, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat sy seun of dogter liewer het as vir my, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat nie sy kruis opneem en my volg nie, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat die lewe wil behou, sal dit verloor, en hy wat sy lewe ter wille van my verloor, sal dit vind." Dit is Jesus se woorde. Dit is die eis van disipelskap. God speel nie. As ons dit nie verstaan nie, verstaan ons nie wie God is nie. Die Here is nie die gemaklike Kersvader figuur wat mooi goedjies kom uitdeel op sekere dae nie. Hy is God. Hy vra toewyding. Hy vra jou lewe. En hierdie verstaan dat dit is wat God van my vra, kan nie net 'n kop verstaan wees nie. Dit is maklik om te sê ja nee, ek verstaan dit. Iets intellektueel. Dit moet tuiskom in my lewe. Ek moet dit my eie maak. So ek vra weer, is jy bereid om jou lewe vir God te gee? As iemand 'n revolver teen jou kop sou druk, sal jy getuig of sal jy
ontken. Stefanus het geweet wie Jesus is in sy lewe. Daarom was hy nie bang nie. Hy het aanhou getuig en dit het sy lewe gekos. En ons kan dalk dink, dit was sinneloos. Hoekom het hy nie maar liewer net stil gebly nie? Maar wat was die impak van Stefanus se getuienis? Ja, van sy dood. Dit was fundamenteel. Dit het die hele prentjie verander. Die vervolging wat daar begin het, het die kerk, het die evangelie oor die wêreld versprei. Maar so ver as wat die kerk gegaan het, so ver as wat die gelowiges gegaan het, het hulle nie stil gebly nie. Hulle het getuig. Hulle het die evangelie verkondig. Hulle het nie weggekruip nie. Hulle het oral geloofsgemeenskap gaan stig, die kerk gaan stig, getuies van die lewende God. Paulus, of soos hy toe genoem is, Saulus, hy was 'n jong man, en wat het ons van hom gelees in hierdie tekst? Die mense wat Stefanus gestenig het, het hulle klere by sy voete neergesit. Saulus het nie in Jesus, of in Jesus geglo nie. Hy het ondersteun wat gedoen is aan Stefanus. Hy was kerndeel van die vervolging wat daarna uitgebreek het. Hy was ywerig daarin. Maar wat was op die ou en die impak op sy lewe van die getuienis van Stefanus? Ja, hy het daar tyd geneem, want het was fundamenteel. En hy, nie meer Saulus nie, maar Paulus, sou sekerlik die grootste getuie van sy tyd word. Hy sou self sy lewe aflê vir Jesus. En het begin by daardie getuienis. Ons kan dalk dink, dit is sinneloos om jou lewe af te lê vir jou getuienis, vir jou geloof. Bly liewer stil. Wat is die impak van 'n skaamtelose getuienis wat uitgeleef word in absolute oortuiging? Jy kan dit nooit oorskat. Ons dink ook maklik, jy weet, daar is slegs sekere spesiale mense wat geroep word om vir hierdie kragtige getuienis, sekere besondere geroepenis, die sendlinge, die dominees. Nee, wie was Stefanus? Hy was nie apostel nie, hy was nie hierdie groot leier in die kerk gewees nie. Ons leer die eerste keer van hom, toe daar probleme begin ontstaan in die kerk. Typiese probleme waarmee die kerk gekonfronteer word, dis nie nuwe probleme hier nie. Ons vind dit vandag nog. Armoede en geld. En die kerk kom agter, dis besig om ons getuienis te ondermyn, dis besig om verdeeldheid te veroorsaak. Ons moet hieroor begin dink. En dan kom die apostels en hulle sê, kom ons stel diakens aan. Mense wat kan fokus op hierdie taak van versorging. Stefanus word aangewys as 'n diaken. Sy fokus is op versorging. Maar dit maak nie sy getuienisroeping minder belangrik nie. Daar is geen onderskeid nie. En dit is 'n deel van die probleem wat die kerk het, dat ons dink dit is iemand anders se werk om te getuig. Die onderskeid tussen sending en barmhartigheid, die onderskeid tussen dominee en gemeentelid, sendeling en lidmaat, die valse onderskeid tussen hulle en ek. Hulle moet gaan, ek hoef nie. Ons is almal geroep om getuies te wees in alles wat ons doen. Ons is almal geroep om alles vir die Here te gee. En ons moet almal die volle oorgawe maak, bereid wees om die volle prys daarvan te betaal. Is jy bereid om jou lewe te gee in diens van God? Verstaan jy wat dit beteken? Is jy bereid om alles op te offer? Jou hele lewe? Maar nie dit nie. Want om jou lewe vir God te gee, beteken nie noodwendig dat jy gaan doodgaan, dat jy gaan sterwe. Beteken nie noodwendig
dat jou lewe aan 'n kruis moes gaan eindig. Maar jylle lewe behoort aan God. Dis ook. En miskien vooral hoe ek lewe, wat ek doen, wat ek nie doen, my prioriteite, my hele menswees. En miskien moet ons weer gaan kyk, waar val ek my eie lewe in hierdie roeping? Ek is dalk, ja, diaken, soos Stefanus, maar daar is geen commitment nie, geen getuienis nie. Het is maar net ergens op een papier. Ek kan een ouderling wees, maar my mond verheerlik nie die Here nie. Ek kan gereeld in die eredienst sit, maar die seën wat ek hier ontvang en myself beleef, gaan deel ek nie daar buiten nie. Ek word nie hierdie stroom van levende water wat uitvloei uit hierdie dienst uit. Ek het dalk die grootste mond, wanneer het oor issues gaan. Maar my mond getuig nooit van die Here se liefde nie. My dade maak hom nie teenwoordig nie. Is jy skuldig? Of moet ek eerder vra, wie van ons is nie skuldig nie? Kom ons gaan terug na Stefanus se lewe. Kom ons vra God se Gees om van ons hele lewe getuienis te maak. Wat is die prys van getuienis? Dis die prys van disipelskap. Om 'n toegewyde volgeling van Jesus te wees in elke aspek van my lewe. Dit vra alles. Jou lewe en jou sterwe. Is jy bereid om alles vir God te gee? Kom ons gaan nou, elkeen persoonlik, en ergens voor die Here. Ek wil jou uitdaag, en ek wil jou uitnooi, om opnuut jou lewe aan hom toe te wy. Kom ons vra hom, om ons in staat te stel, om alles vir hom te gee. En kom ons vra hom, wat dit beteken, in my lewe. God wil God wees in jou lewe. Hy vra van jou alles in jou hele mens wees. Dis die enigste manier. Kom gee nou alles vir hom. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Here, U is God. Alles behoort aan U. Ook my hele lewe. Of ek lewe en of ek sterwe, dit behoort aan U. Here, ons bely voor U, dat ons baie keer nie so lewe nie. Dat ons baie keer nie daar wil dink nie, en dat as ons in daai posisie kom, ons dalk wonder of ons gaan opstaan en sê, hier is ek, neem my lewe. Ek bid nou vir ons elkeen. Mag ons ons lewens volkome vir U gee, as lewende en heilige offers. As U vandag op een van ons harte gelê het, en sê, jy lewe nie vir my nie, dan bid ek, o Heilige Gees, dat U vir daardie persoon aan die hand sal vat, en dat U ons sal forceer, dat U ons sal neem, dat U ons sal dra, na 'n plek van totale toewyding. En mag dit ons lewens definieer, alles wat ons doen, hoe ons lewe, elke dag, elke oomblik. Here, neem ons lewens as lewende en heilige offers vir U. Amen. Ons het 'n geloofsbelydenis, 'n belydenis van wie God is. Ek wil jou uitnooi om as 'n bevestiging van jou persoonlike geloof, as 'n commitment teenoor die Here, opnuut jou geloof te bely. Kom ons doen dit in die woorde van die apostoliese geloofsbelydenis. Sê saam met my. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is,
en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige, algemene, Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, die vergeving van die sondes, die opstanding van die vlees, en die ewige lewe. Amen. Ontvang nou die seën van die Here en gaan lewe in sy teenwoordigheid. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees is met jou tot in alle ewigheid.